Welkom by Eenheid 5, Leeruitkoms 5. Vandag sal ons die rol van inhoudbemarking in sosiale media strategie ondersoek. In digitale bemarking is inhoud koning. Inhoudbemarking vorm handelsmerkpersepsie, betrek gehore en dryf interaksies op sosiale media aan. Dwingende inhoud boei die gehoor en moedig hou van deel en opmerkings aan. Inhoud van hoë gehalte hou die gehoor aktief betrokke by die handelsmerk. Konsekwente inhoudskepping op sosiale media verhoog handelsmerksigbaarheid. Waardevolle en deelbare inhoud lok nuwe gehore en brei aanlyn teenwoordigheid uit. Opvoedkundige inhoud posisioneer die handelsmerk as 'n gesag wat vertroue en respek verdien. Hierdie geloofwaardigheid is noodsaaklik vir die dryf van omskakelings en die bevordering van klanteverhoudings. Inhoudbemarking verbind handelsmerke op 'n dieper vlak met hul gehoor. Gepersonaliseerde boodskappe versterk verhoudings en koester kliënteloyaliteit. Interaktiewe inhoud soos meningspeilings en vasvrae bevorder tweerigting kommunikasie. Dit moedig aktiewe deelname van volgelinge aan wat betrokkenheid verhoog. Inhoudbemarking ondersteun ook verkope en omskakelings. Produkgefokuste inhoud en getuigskrifte beïnvloed aankoopbesluite en dryf verkeer na bestemmingsbladsye. Deur eksklusiewe aanbiedinge en promosies uit te lig, kan volgelinge aanspoor om 'n aankoop te doen. Strategiese inhoudintegrasie is die sleutel om verkope te dryf. Blogplasings is insiggewend artikels oor onderwerpe wat relevant is vir die teikengehoor. Hulle kan denkleierskap te vestig en waardevolle insigte te verskaf. Video's is innemende visuele inhoud, insluitend tutoriale, produkdemos en onderhoude. Hulle vang aandag en dra boodskappe effektief oor. Infografika bied komplekse konsepte in 'n vereenvoudigde en visueel aantreklike formaat. Hulle is ideaal om data en inligting te deel. Sosiale media plasings sluit teks, beelde, video's en meningspeilings in. Dit is kortvorm inhoud wat ontwerp is om betrokke te raak en met die gehoor te kommunikeer. Gevalstudies detail hoe 'n produk of diens 'n probleem opgelos het. Hulle vertoon werklike toepassings en suksesverhale. E-boeke en wetskrifte verskaf in diepte hulpbronne oor spesifieke onderwerpe. Hulle bied waardevolle insigte en navorsingsbevindinge. Webinars en poduitsendings bevat deskundige besprekings en opvoedkundige inhoud. Hulle is wonderlik om gehore te betrek en kennis te deel. Ten slotte, inhoudbemarking is die hoeksteen van suksesvolle sosiale media strategieë. Die skep van boeiende inhoud help handelsmerke trek aandag, dryf betrokkenheid en bou 'n loyale gemeenskap. Dankie dat jy gekyk het.